Hartlik welkom weer eens aan al my kruiskyk broeders en susters, my familie in Christus, om die woord van die Here. Dankie dat jy saam met my om die woord van die Here sit. Ek glo soos altyd die woord van God is die hoogste gesag, en ek glo die beste tyd of die beste belegging wat 'n mens kan maak, is om tyd te spandeer om rondom die woord van die Here te sit en om met God besig te bly of besig te raak deur sy woord. Ek glo met my hele hart, ek glo die woord van die Here besit die vermoë om mense gesond te maak. Die woord van die Here besit die vermoë om mense op te hef en vry te maak. Die woord van God besit die vermoë om mense in elke opsig gesond te maak en vry te maak en te help. Ek glo met my hele hart, ek glo, terwyl ek die woord van die Here bedien vanmôre en met u deel, glo ek, gaan die Here bande breek en probleme oplos. En God doen wonderwerke. Luister mooi, moenie laat mense vir jou vertel, die tyd van die wonderwerke is verby nie. Want God is dieselfde, God kan nie verander nie. Die Bybel sê, Jesus Christus is gister en vandag dieselfde tot in alle ewigheid. En die Here, die ontrouheid van die mens, kan nooit die getrouheid van God vernietig nie. Ons moet dit verstaan. En ons moet verstaan dat God is in die besigheid om mense op te hef en om mense te maak wat hulle nie self kan wees of kan word uit hulle eie krag en hulle eie vermoëns nie. Ek gaan sommer reg in die begin by Genesis, om met u te begin praat oor hoe dat God vir Abraham ryk gemaak het, voorspoedig gemaak het, buitengewoon vrugbaar gemaak het, en dat God nog steeds in die besigheid is om mense te maak wat hulle nie self kan word nie, in hulle eie krag nie. Dit is vir my baie belangrik dat ons dit sal verstaan. Die Bybel sê, nou ek is baie lief, sal u sien, u wat nou al 'n paar keer na my geluister het, u sal sien ek is baie lief nogal om uit Genesis te lees. Ek lees graag uit Genesis. Ek glo persoonlik in dat daar's 3 plekke, 3 baie belangrike plekke in ons wandeling met die Here wat ons moet verstaan en waarvan ons moet weet. Die eerste plek is Genesis, die ander plek is Golgotha en vandag. Die derde plek is vandag. Ok, nou ek gaan later meer daaroor sê, want ek glo dat Genesis is die plek van die begin waar die goed verkeerd geloop het. Dis die begin van alles, maar dis ook daar waar die sondeval ontstaan het, en dan het ons deur een persoon, die eerste Adam, en dan het ons te doen met Golgotha, waar die laaste Adam deur een daad van gehoorsaamheid die Vader namens ons almal ten volle tevrede gestel het. En dan vandag, waar staan ek en u ten opsigte van die afgehandelde werk van Jesus Christus op die kruis, en waar is ons verhouding met die Here vandag ten opsigte van al twee die Adams, wat een verbrou het en wat die ander een kom herstel het, en hoe raak dit vir my en vir jou persoonlik. Maar ek wil oor iets anders praat vandag, in Genesis. Genesis is vir my 'n lewensbelangrike boek. Ek is nie van mening nie, maar ek is ten volle oortuig dat die probleme van die kerk oor die algemeen het begin ontstaan toe mense al te vinnig en te vroeg probeer praat het oor openbaring. Openbaring waarvan ons almal baie min weet, of gevaarlik min weet. Ons het begin spekuleer oor die einde, die wederkoms, die wegraping, die groot verdrukking, die slag van Armageddon, die 1000-jarige vrederyk en al hierdie goeters. Ons het te vroeg, glo ek persoonlik, het ons oor daardie goed begin praat, en ons het ons verskillende menings en opinies op mekaar afgedwing, terwyl ons gevaarlik min daarvan weet. En dit nadat die begin
baie duidelik glashelder by ons almal bekend is en neergeskryf is en ons nie daaroor hoef te spekuleer nie. Nou van die begin af was God in die besigheid om mense op te hef en om mense vrugbaar te maak, en dit was die plan van God gewees van die begin af dat ons geseënd sal wees en dat ons vir mekaar 'n seën sal wees. Nou, kom ons lees die woord van die Here. Genesis die 17de hoofstuk. Toe Abraham 99 jaar oud was, het die Here aan Abraham verskyn en vir hom gesê: Ek is God die Almagtige. Wandel voor my aangesig, dan sal jy opreg wees. Ek wil net hê ons moet kyk na die woord wat God vir hom sê. Ek is God die Almagtige. Daardie skrifgedeelte beteken El Shaddai. Ek is God, ek is El Shaddai. Dit beteken, ek is vir jou meer as genoeg van wat jy ooit nodig sal hê. Ek is jou vader, maar ek is ook jou moeder. Ek is jou dokter, ek is jou verpleegster, ek is jou die bron van jou voorsiening, ek is jou geneesheer, ek is jou regter, ek is jou bankier, en alles wat jy ooit nodig sal hê, is ek vir jou. Ek is jou El Shaddai. En ek wil my verbond sluit tussen my en jou buitengewoon vermeerder. God is die God van die buitengewone. Ons moet dit verstaan. Ek glo ons moet wegkom van die normale. Die tyd is nou daar, dat die kinders van God sal moet wegkom van die natuurlike, van die alledaagse, van die menslike, van die gewone. Ons moet wegkom van die menslike en ons moet kom in die goddelike. Ons moet wegkom van die natuurlike en ons moet begin funksioneer in die bonatuurlike. Ons moet wegkom van die alledaagse en ons moet kom in die buitengewone. Die omstandighede verplig ons net eenvoudig dat ons verhouding met God op datum moet kry en verdiep, want die tyd wat ons staat gemaak het en staat kan maak en kon vertrou op die wêreldsysteem en die wêreldregering is besig om vir ewig verby te gaan. Ons sal God moet begin vertrou. En God sê, ek sal jou buitengewoon vrugbaar maak. Toe val Abraham op sy aangesig en God het met hom gespreek en gesê. Nou luister mooi. Abraham val op sy aangesig toe God homself aan hom voorstel en sê, Abraham, ek is God die Almagtige. Nou weet jy waarom? Ek sê vir jy, hoekom het Abraham op sy aangesig geval? Want Abraham het gehoor, daar is 'n God in die hemel, en hy is 'n verterende vuur, en hy is 'n jaloerse God, wat nie verdra dat ander gode bo hom gedien word en bo hom aanbid word nie. En Abraham word genoem in die Bybel 'n paar plekke, Abraham uit Ur van die Galdeërs. Nou, dit beteken, die Galdeërs was afgod aanbidders, hulle die son aanbid. En toe God vir hom sê, ek is God die Almagtige, het hy met groot skok besef, hier het hy nou te doen met die God, wat 'n jaloerse God is, en wat nie verdra dat enige ander God bo hom geaanbid word, of geëer word, of erken word nie. Maar kyk wat sê God. God praat met hom en hy moedig hom aan. God maak met hom bemoeienis. Ek wil hê jy moet luister. God soek die sondaars en die mense wat niks is nie, om hulle te gebruik, om hulle op te hef, om hulle vry te maak uit die mag van die duiwel. Ek gaan dit verder verduidelik net nou. Hy sê God, ek maak my verbond met jou, en ek gaan jou 'n vader van 'n menigte van nasies maak. Alright? Dan sê hy, vers 6, en ek sal jou buitengewoon vrugbaar maak. Ek sal jou tot nasies maak, en konings sal uit jou voortkom, en ek sal my verbond oprig tussen my en jou nageslag en hulle geslagte, as 'n ewige verbond. Ons moet verstaan, dit is nie, die woord verbond
is die grootste woord vir 'n onderneming, vir 'n kontrak. En God gee vir Abraham 'n onderneming, dat hy vir hom sal sorg, dat hy vir hom sal beskerm, dat hy sy vyande se vyand sal wees, en dat hy hulle sal vloek, wat vir Abraham vloek, en God sal hulle vervloek, en God sal hulle seën, wat vir Abraham seën. En dan sê hy, dis 'n ewige verbond. Met ander woorde, dit is nie net 'n toetsloopie, of 'n tussentydse maatreël nie. Dis 'n ewige verbond, wat God sluit. En ek en u is daarby ingesluit. Hy sê, vir al die geslagte van die aarde, sal daarby ingesluit wees. Right? Is baie belangrik dat ons dit sal verstaan. Kom ons kyk hoofstuk, die 12de hoofstuk van Genesis. Genesis 12 vers 1. En die Here het aan Abraham gesê, gaan uit jou land, en uit jou familie, en uit jou vaders huis, na die land wat ek jou sal wys. Vers 2. En ek sal jou 'n groot nasie maak, en jou seën, en jou naam so groot maak, dat jy 'n seën sal wees. En ek sal seën diegene wat jou seën, en hom vervloek wat jou vervloek. En in jou sal al die geslagte van die aarde geseën word. Is baie belangrik dat ons sal verstaan, God is in die besigheid van seën. Ons weet almal, reg in die begin, toe God vir Adam en Eva geskaap het, die eerste woorde wat God met hulle gespreek het, hy het 'n seën uitgespreek en vir hulle gesê, wees vrugbaar, vermeerder, vul die aarde, heers daaroor. Dis wat God wil hê. Dis wat God vir ons wil hê. Ons moet bo omstandighede wees. Ons moet nie onder omstandighede wees nie. En die woord seën is 'n baie groot woord, wat mense baie ligtelik gebruik. As die Here sê, ek gaan jou seën, dan beteken hy, ek gaan jou ryk maak. Ek gaan jou beskerm. Ek sal vir jou sorg. Ek sal jou verdedig. Ek sal vir jou veg. Dis alles dit. En ek sit jou in 'n posisie waar jy verander 'n seën sal wees. Kom ons kyk die woord van die Here verder. Wat doen God met ons in die Nuwe Testament? Galasiërs 3 vers 6 sê, hy sê, net soos Abraham in God geglo het, en dit is hom tot geregtigheid gereken. Julle verstaan dan, dat die wat uit die geloof is, hulle is kinders van Abraham. En die skrif wat vooruit gesien het, dat God die heidene uit die geloof sou regverdig, het vooraf van Abraham die evangelie verkondig met die woorde, in jou sal al die volke geseën word. Luister mooi, dit sluit ons almal in. God, die eerste persoon wat die evangelie gepreek het, wat die evangelie verkondig het, was God. En die eerste persoon aan wie God die evangelie verkondig het, was aan Abraham. En die evangelie, luister wat sê, hy sê, God het aan Abraham die evangelie verkondig met die woorde. Nou ons, ek kom in die kerkewêreld van ek 'n klein laaitjie is. En op 'n dag het ons hierdie goed begin preek. Het ons gepreek oor God se voorspoed. Het ons gepreek oor God se verbond, sy beskerming en ons nuwe skepingswaarhede, wat en wie ons nou in Christus is. Toe ons hierdie goed begin preek, het baie predikers, glo dit as jy wil, vir ons gevra, wanneer preek julle weer die evangelie? En nadat ons nou mooi dit bespreek het, kom ons agter, hulle wil weet, wanneer vertel julle nou weer die mense, hoe warm is die hel, en hoe kwaad is God vir almal, en hoe onmoontlik is dit, om God ooit tevrede te stel, met wat julle ook al doen. Dis wat hulle wil hê, jy moet sê. Nou dit was nou in die evangelie nie, die evangelie is die goeie nuus, en die woord wat God vir Abraham gepreek het is nie, jy God, die afgod aanbidder, son aanbidder, jy moet in jou spore trap, want ek is toornig vir jou nie. Nee, God sê, hy preek die evangelie, hy sê in jou, hy sê in die skrif wat vooruit gesien het, dat God die heidene uit die geloof sou regverdig,
het vooraf van Abraham die evangelie verkondig met die woorde: in jou sal al die geslagte van die aarde geseën word. Dank God vir die evangelie. Kom ons lees vers 26 van Galasiërs 3. Want julle is almal kinders van God deur die geloof in Christus Jesus. Want kom ons lees vers 28. Daar is nie meer Jood of Griek nie. Daar is nie meer slaaf of vryman nie. Daar is nie eens man en vrou nie. Want julle is almal een in Christus. En as julle aan Christus behoort, dan is julle die nageslag van Abraham en volgens die belofte is julle erfgename. Halleluja. As ons aan Christus behoort, dan is ons die nageslag van Abraham en volgens die belofte is ons erfgename. Hebreërs die 6de hoofstuk. Want toe God, vers 13, want toe God aan Abraham, ek wil hê jy moet verstaan, ons is ingesluit in die belofte wat God aan Abraham gemaak het. En die Bybel sê, as ons aan Christus behoort, dan is ons die nageslag van Abraham en volgens die belofte erfgename. Die rede hoekom ek hierdie goed so ernstig oor is, daar gaan 'n tyd kom nou, dat ons God aan sy beloftes en aan sy verbond moet herinner en dat ons gaan beroep op die verbond, die ooreenkoms, die onderneming wat God gemaak het aan Abraham, dat hy vir ons sal sorg en dat hy ons deur gaan dra. Is belangrik, lewensbelangrik. Hebreërs die 6de hoofstuk vers 13. Want toe God aan Abraham die belofte gegee het hy, omdat hy by geen meerdere kon sweer nie, by homself gesweer en gesê, voorwaar, ek sal jou ryklik seën en jou grootliks vermeerder. En so het hy die belofte verkry, nadat hy geduldig gewag het. Want mense sweer by een wat meer is, en die eed van bevestiging is vir hulle die einde van alle teespraak. Daarom het God, omdat hy nog kragtiger aan die erfgename, dis ek en jy, daarom het God, omdat hy nog kragtiger aan die erfgename van die belofte, die onveranderlikheid van sy raad wou toon, dit met 'n eed gewaarborg, sodat ons deur twee onveranderlike dinge, waarin dit onmoontlik is dat God sou lieg, kragtige bemoediging sal hê, ons wat ontvlug het, om te vasthou aan die hoop wat voorlê. Ons moet verstaan, dat die verbond, God het met aan Abraham verskyn en vir hom gesê, Abraham, dis my verbond met jou. God vra hom nie vra nie. Toe die slang verskyn het, die eerste keer aan die mense, begin hy hulle vra. Is dit so dat God gesê het, julle mag nie van dit nie, julle mag, en hy maak die mense die mekaar, hy bring altyd vraagtekens, hy bring altyd onsekerheid, hy bring altyd verwarring, maar God vra nie, God sê, dis my verbond, dit het ek besluit, ek gaan jou groot maak, ek gaan jou red, ek gaan jou bewaar, ek is die bron van jou voorsiening, ek is julle vyande se vyand. Op 'n ander plek sê die Here, ook in Genesis, God sê vir Abraham, hy sê, wandel voor my aangesig, en dan sal jy voorspoedig wees. En die Here sê, ek sal vir jou 'n skild wees, 'n skild. Ons weet almal wat is 'n skild. 'n Skild is mos 'n ouens veg met 'n swaard en 'n skild, 'n spies en 'n skild. 'n Skild gebruik jy in 'n gevegtoestande, in 'n gevegssituasie, gebruik jy 'n skild. Die skild van die geloof, waarom is die vuurige pyle van die duiwel uitblus. Nou die skild bied beskerming, 'n skild bied beskerming. Nou, God sê vir Abraham, ek gaan vir jou 'n skild wees, ek gaan jou beskerm, en jou loon gaan baie groot wees. Ek het altyd gewonder, wat beteken dit? Abraham, ek is vir jou 'n skild, en jou loon
gaan baie groot wees. Ek het gewonder, hoekom die twee by mekaar? Totdat ek gehoor het, wat se astronomiese bedrag dit kos, om een oorlog, vir een dag, aan die gang te hou. Daar is oorloë wat vir jare aan die gang gehou word, deur lande wat met mekaar beklei en oorlog maak. En God sê, en ek kry toe die openbaring, as God vir Abraham sê, Abraham, ek is vir jou 'n skild, ek gaan jou beskerm, ek gaan jou bewaar, ek is jou vyande se vyand, ek sal hulle vervloek wat jou vloek, en ek sal hulle seën wat jou seën. Toe ek dit verstaan, toe verstaan ek die betekenis van daardie skrifgedeelte wat God sê, Abraham, ek gaan vir jou 'n skild wees, en jou loon gaan baie groot wees. Dit beteken eenvoudig, Abraham, ek gaan vir jou veg, en ek gaan jou baie geld spaar. Ek gaan jou baie geld spaar. Ons weet, kyk, ek is in besigheid, en ek was al baie kere, by dit al gebeur dat ouens my nie betaal het nie. En baie keer het ek, as ek die geld opweeg wat ek moet uitbetaal vir die prokureurs en vir die advokate, het ek besef, dis nie die moeite werd nie. Jy gooi nou goeie geld agter slegte geld aan. Jy mors jou tyd. Maar God sê vir Abraham, Abraham, ek is jou skild. Ek gaan vir jou stry. Ek gaan vir jou veg. En ek gaan jou baie geld spaar. Ek gaan jou baie geld spaar. So ek sê, selfs in die situasie van algemene dispute wat plaasvind onder mense, moet ons verstaan, ons moet die Here toelaat om vir ons te stry. Ons moet die Here toelaat om namens ons te praat. En die Here gaan ons baie geld spaar, en dit wat God doen, die Bybel sê, die seën van die Here maak ryk. Ons moet God vertrou, ons moet God begin vertrou, soos nog nooit tevore, dat hy vir ons nuwe geleenthede sal skep, nuwe omstandighede, nuwe oop deure. Ons het nie nodig om wit voetjie te soek, of om te lieg, om te bestaan nie. Onse God het beloof, hy sal vir ons sorg. En ek glo met my hele hart, hierdie woord werk vir elkeen van my kruiskyker vriende. Elke een, as u 'n behoefte het, ek glo, dit is 'n algemene verskynsel, dat mense nou op hierdie sekond in groot benoudheid is. Maar ek wil God se oorvloedige voorsiening oor my broers en my susters uitspreek, en ek sê, ek glo die Here bewaar u. Ek glo die Here voorsien in u behoeftes. Ek glo God gee vir u 'n deurbraak in die finansies. Ek glo die Here sal jou vyande op hulle kakebeen slaan. En hulle wat jou onderkruip en verag, sal veragtelik wees. Dit sê God se woord. En ek stem net saam met die woord van die Here. Ek seën u in die naam van die Here Jesus Christus. Tot volgende keer. Vrede vir julle.